Welkom by ons video oor die nuwe produkontwikkelingsproses. Hierdie noodsaaklike proses help om innoverende idees na die mark te bring en verseker dat hulle aan verbruikersbehoeftes voldoen en besigheidsdoelwitte bereik. Begrip van hierdie stadiums is noodsaaklik vir die bestuur van risiko's en die benutting van geleenthede. Die eerste stap in nuwe produkontwikkeling is ideegenerering. Idees kan uit verskeie bronne kom, soos mededingende produkte, internasionale markte en kliënte terugvoer. Die vestiging van 'n formele prosedure help om geleenthede vroegtydig te identifiseer en nuwe idees effektief vas te lê. Volgende is die siftingsfase, waar idees geëvalueer word vir hul potensiële mededingende voordeel en groei. Dit is belangrik om die produk se impak op verbruikers en die samelewing in ag te neem, en die stadium daarvan in die produklewensiklus vir langtermyn aantreklikheid te bepaal. In die idee-evalueringfase, konseptoetsing word uitgevoer om verbruikersreaksies in te samel en uitvoerbaarheid te bepaal. Fokusgroepe word gebruik om te evalueer hoe goed die idee by verbruikersbehoeftes pas, deur volume, koste, inkomste en wins te skat om lewensvatbaarheid te verseker. Ontwikkeling behels die skep van 'n fisiese prototipe en die toets daarvan met fokusgroepe en opnames. Terugvoer word gebruik om die produk te verfyn. Volskaalse marktoetsing word uitgevoer om die produk in werklike marktoestande te evalueer, met inagneming van potensiële risiko's en opbrengs op belegging. Kommersialisering is die stadium waar die produk bekendgestel word en bemarkingsmengselbesluite gefinaliseer word. 'n Geleidelike bekendstelling kan oorweeg word om die produk- en bemarkingsstrategie te toets en te verfyn voor 'n volskaalse bekendstelling, wat die goedkeuring van topbestuur vir opbrengs op belegging verseker. Die nuwe produkontwikkelingproses transformeer sistematies idees in markgereed produkte omskep. Deur elke stap noukeurig te bestuur, van ideegenerering tot kommersialisering, kan maatskappye hul sukseskanse verbeter en effektief op markaanvraag reageer. Dankie dat jy ons video oor die nuwe produkontwikkelingsproses gekyk het. Behoorlike uitvoering van hierdie proses help om risiko's te verminder en die produk se markimpak te optimaliseer, wat verseker dat innoverende idees verbruikers suksesvol bereik en besigheidsdoelwitte bereik.